From just one try, now it is double the points that they have. They need to respond quickly. The clock is now just at the hour mark, 20 minutes left to play. The way things are set up, I don't think we're going into extra time, but who knows? And here they come, trying to respond in quick measure. Talk about a strike back and bringing it right back to the heart of the enemy. Jason Neal returns and returns with a bang. Rugby scores can be so deceptive. We're waxing lyrical about Zimbabwe, maybe on their way to Australia. Namibia have said, hold on, hold your horses. The restart going again and again to hurt the Sabres. Jason Neal needs no second in his teeth in every effort that he does. The pass, the carry, the kick, the tackle. Really exploiting the physical aspect of the game and leaving nothing to chance. At this rate, they really will have Namibia thinking twice before they head headlong into battle, but not that man in there. That is Prince Noseb, who's definitely making it a point to counter physicality with physicality. Now they do have possession, trying to brace themselves to get into the thick of things, into the 22. Bodies flying and rolling all over the place. Setting it in motion, hard tackle. Gets the man, but they still have possession. Cliven carries the ball into the 22. Support arriving. And someone looked like he dived in there. Tackler needed to get out of the way. Dylan Utete hampered the contest, and now Namibia have advantage. Well, that's the third incident. Dylan has put his team in a precarious position. He needs to get his game on today. Hasn't been top-notch as yet. We know, and probably good. Assessing options, looking left, looking right, and easiest option looks like to power their way through the center, and there'll be no stopping them. Try time once again in emphatic fashion. Namibia have found the solution to UAE. Make the forwards work, isolate the best tacklers, and then just look for that half gap on the one of those that has consistently tried to shore up that defense as the try line. There's no receding here from the Belvicha, and they're just inches away from the desired place to be. Going to the ground, opportunity spun out, the inevitable happening once again. Van hulle, dan zet hulle hom ook weer op hulle beurt op die voet. En hier's met Ton nou met die bal in die hand, hy sit hom op die voet. Hardloop om 'n man daar, gaan hy reg spring, is AJ Kearns, is Gershwin met Ton, hy hardloop om en die skare is in die wolke. Gervin Musila aan die oorkant. Hy gooi hom vlak voor hier in die lyn staan. Vinnig op, dan druk na Kalsep toe. Hy word neergetrek, Kuns na die buitekant. Daar's net een man daar. En hy gee hom terug na binne toe. En is AJ Kuns, die skamskakel met 'n breë glimlag op die gesig. Brian Wanyama met die bal in hand. Brian Wanyama lyk ook na 'n man met 'n klomp energie en spoed. Nog nie veel die bal gehad in hierdie wedstryd nie. Hulle sit hom, gee hom hier langs die kantlyn af. En spyt verdediging deur die windhoek draaf. Jalvichas daar in die hoek op sy akker in aksie daar. As dit weer Kuns agter die loskram. Lyk of hy hom op die voet gaan sit. Hierdie slag is inderdaad wat hy doen en sy manne jaag die bal veld op. Byna daar wat die Kenia draaf Jalvichas. Nou 'n bietjie stadiger wat hy uitkom daarso. Kuns wat hom nou uitgrawe, dan sê hy hom op die voet. En kyk of sy manne onder die bal kan inhardloop. Hy is vasgevat deur die Sioux, and then we missed the scrum there, so we'll chat scrum later. Maar hier's nou 'n oomblik vir die Namibiese span. En nommer 13 die bal op die voet gesit, maar hy het nie reg gespring vir hom nie, maar hy's nog steeds by die Welvichas. Hier kom hulle nou. Wikus Jacobs wat teruggedryf word daar, Setti. Die groot man Desiderius Setti wat die bal in hand gehad het. Hulle bring hom weer terug in die agterlyn af aan die oorkant. Is hierdie die nou wat weer hoog in die lug hang, tog nie naby genoeg aan die aanvallers daar nie. Is Afke die heel agter wat die bal gaan vasmaak vir die Cavaliers. Ander wat daar met sy hande inkom voor die bal, so is by die besoekers terug nou. Smit die agste man aan Geldenhuys wat hom speel na sy spanmaats toe. Die Bolanders wat nie ook kom help. Man, sparret so 'n bietjie los, hy's grond toe. AJ Kuns wat hom gee van 'n ton, was hy oor. Rademeier
En nou is dit Danko Burger wat vorentoe duik met die bal, weet jy, Kearns, hy het reeds 'n 3 gedruk. Hy is vinnig deur die hande daar aan die oorkant. Hoop jy wat hom dan vang. Man, het hy aangeslaan of het hy net die bal neergesit? Meneer Miller is daar, hy sien geen fout nie. Lebou de Pre wat hom dan gee vir hardloop langs die kantlyn af. Olifant wat nog steeds die bal in hand het. En dan word hy uiteindelik uitgeboener hier aan die diskant. Chasey gryp met die voet. Hy gaan hom dan self op die voet sit. En ons kyk wat maak hy. Hy het manne nodig wat die bal gaan jaag, maar hy is getref daar.